trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons. Ons is hier besig hierdie hele week gebid vir gesin, gebid vir familie. Dankie vir die boodskappe. Ek kan sien dis 'n snaar, dis 'n hartsnaar wat ons aanraak en ons wil saam bid. Ons as gemeente, ons as span bid vir gesinne en families. Want dis die plek waar die duivel die aanval werk doen. Kom ons bid daarvoor. Vandag se skrif, Psalm 103 vanaf vers 17 en 18. Hy sê: "Maar die goedertierenheid van die Here is van ewigheid tot in ewigheid oor die wat hom vrees en sy geregtigheid vir kindskinders, vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om dit te doen." Die evangelie is 'n evangelie van nageslag. As hy die Heilige Gees uitstort, God, dan sê hy, dit is vir jou en jou kinders se kinders. Dit is vir jou nageslag. Wanneer daar beloftes is, soos hierdie Psalm 103 is dit, dit is vir jou en jou kinders se kinders se kinders. Ek sal nooit vergeet nie, een van my ma se mooiste gebede, my ma is nou 80 word, 81, een van haar mooiste gebede wat iemand vir haar gesê het, wat ons vir haar gesê het, die kinders almal vir haar gesê het, is ma, jy sien hier op aarde jou kinders, jou kleinkinders en jou agterkleinkinders, maar nog belangriker, jy gaan hulle allemaal in die hemel saam met jou sien. Nou, dis die mooiste belofte, nê? Ja, om op aarde jou kinders te sien, groot word, dis 'n seën. Om op aarde te sien, jy kleinkinders, och, om met hulle te speel, ek hoor, almal sê, dis die lekkerste speel, kleinkinders, want hulle gaan huis toe en hulle kan saam met mama en papa ry. En maar hulle sê, agter kleinkinders, nog lekkerder. Ek sal nie weet nie, ek is nog baie ver af en af, maar my ma het beleef. En my ma sê, so lekker as wat dit is, beteken dit niks, as daai agter kleinkinders nie saam met haar eendag in die hemel gaan wees nie. Mense, dis ons doel, dis ons opdrag. Dis nie net oor my en jou nie. Ons moet so leef, so bid, so mekaar vergewe, so liefde gee, so mekaar ondersteun, so die minste wees, so mekaar dien, dat selfs die agterkleinkinders die liefde van God by ons beleef. En ek bid net vir daai genade. Ek kry dit nie reg nie, mense. O, ek bid vir my kinders en hulle is nog eers getroud, nou nog die boyfriends of girlfriends of niks nie, maar ek weet, dis een massiewe gebedslewe om hulle op te dra in die Here. Gister het ons gepraat van vergifnis. Jy geweet, dis net Christenskap, wat daai woord, daai beginsel van vergifnis het. Nie boeddhisme, moslim, hindoeïsme, geen ander geloof het vergifnis nie. Hoekom? Want hulle het nie 'n God wat vir hulle gesterf het nie. Vergifnis behoort aan die Christene. Ons moet mekaar vergewe, lief hê, tot in die verste nageslag. Moet die liefde wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe bid ek vir kinders, kleinkinders en agterkleinkinders? Here, maar hoe lekker is dit om hulle hier op aarde mee te speel, maar dit beteken niks as hulle nie saam met ons in die hemel is nie. En hoe bid ek dit, Here? Ek bid vir hegte bande van families. Ek bid vir vergifnis, versoening. Ek bid vir verdraagsaamheid. Here, hoe bid ek vir wysheid, 'n wag voor die mond? Hoe bid ek vir nederigheid en diensbaarheid? Hoe bid ek dat ons die minste sal wees in 'n gesin vir mekaar? En hoe seën ek nou hierdie mense wat luister en sê, tot in die agterkleinkinders, die nageslag, die koninkryk van God, gaan oor geslagte heen, die redding van geslagte. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir my oupas en oumas, my oupa grootjies en ouma grootjies wat gebid het. My oupas en ouma grootjies en oumas wat gebid het, en my pa en ma wat bid, en ons wat bid, en die next generation wat bid, dankie daarvoor, Here. Geslagte wat aan U vertrou die toekoms. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, liewe vriende, onthou môre op die platforms, ons eredienste, ons sien jou daar, geniet dit saam, groei saam, die Here seën jou, als van die beste.